Dames en here, goeienaand. Baie welkom. Dit is my altyd verblydend om te hoor of dat julle dadelik so saam kuier beteken een van twee goed, né? Of julle ken mekaar al lankal of julle sukkel met dieselfde ding. Daai twee goed maak dat mense regtig lekker saam kuier. So vir ons as Constantiakruin is dit heerlik om 'n bietjie vir die gemeenskap te sê, kom man, ons wil graag vir julle 'n plek gee waar mense gewone vrae vra oor die gewone dinge wat gebeur. Iemand hier neersit met wie mens kan praat en weet, maar hy het nie 'n eie belang nie en hy kom dien ons met sy wysheid. So ek gaan net vir die Here dankie sê dat ons hier by mekaar is en dan gaan ek Sarel voorstel aan julle en dan praat hy baie interessante goed. Here, dankie vir u wysheid wat u ook vanaand kom gee oor elektrisiteit en hoe dit werk en wat ons kan doen, Here, om onsself in te rig in hierdie omgewing. Want dit gaan oor veiligheid en funksionaliteit en elkeen van daardie goed. Maar Here, dankie dat ons dit nie lukraak in die donker hoef te doen nie, maar betroubare mense het wat u oprig om ons te kom dien met hulle wysheid. Dankie vir hierdie perseel en dankie vir u goedheid en guns. Amen. Ek wil vir ons aanlyn ouens ook sê, ons het 'n klomp aanlyn ouens en dan as julle weer die praatjie na die tyd wil gaan kyk, is julle welkom op ons kanaal sommer net te gaan kyk. So dit is op die YouTube kanaal en dan kan julle woord vir woord gaan en die Google Translate doen of so, die van julle wat nie weet nie. Sarel, kom staan hier voor by my, baie dankie. Ek gaan nou vir julle sê, Sarel is glad met 3 tale. Hy praat Afrikaans, Engels en Mengels, né? So julle kan hom vra vanaand, hy gaan oomblikke gee waar julle vir hom kan vra en waar hy die verskillende goed gaan doen. Sarel is 'n gekwalifiseerde elektriesien en doen groot installasies, kommersiële installasies en so werk. Jy het Flora, dis die naaste nie aan ons, né? Flora gedoen en so as jy daar parkeer en jy kyk al bo jou, dan weet jy, dis sy werk. So Sarel, baie dankie. Dankie dat jy sommer net vir ons hierdie ding kom oopbreek, sodat die ouens vanaand kan vra en hier uitstap en sê, daar is lig. Ons het juis vir Gwedi gevra dat daar load shedding sal wees, sodat hy toe ingestem, ja, sodat jy dit kan gesels. So ek waardeer dit, ons luister lekker na jou. Toets, hy is aan. Glo is aan, daar is hy. Klink bietjie snaaks om myself te hoor. Ja, toe ons hier ingery het, toe begin my kinders en my vrou te lag. Ons maak altyd so grap in ons gesin en goeders, dat ek 'n verhouding het met solar. Want as ons in 'n geselskap kom, en praat ek heeltyd oor solar en goeders. En ek het 'n groot passie daarvoor. So ek deel vanaand bietjie my kennis en wysheid oor solar. Ek is nou nie 'n professor daarin of 'n ou wat klasse gee wat nie, maar ek het al 7 jaar ondervinding, groot solarplaas gebou in Afrika en buite Afrika. So ja, die huismark en hoe kan ek sê die residential gebied is nog baie nuut vir my, maar baie interessant ook hoe hulle werk. So sal ek my notas hier so oopmaak. Okay, so as mens kyk na 'n solarstelsel wat mens wil installeer, moet jy jou kop reg kry om te weet, jy gaan nou die verantwoordelikheid oorvat van jou kraggebruik van Eskom al weg. So eerstens wat jy moet doen is besluit watse tipe stelsel wil jy installeer. En wat is jou begroting wat jy wil spandeer op jou stelsel? Het jy nie hoe kan ek sê, jou kostes te hoog opjaag, as jy nie jou geld gaan terugkry en jou revenue gaan terugkry in 'n sekere tydperkie, want dit is 'n duur installasie. 'n minimum standaard installasie van so 'n 5 kW stelsel kyk jy na so tussen 2 en 3 jaar dat jy hom gaan afbetaal of terugbetaal. So jy moet kyk wat se tipe stelsel wil hê, hoe groot stelsel en wat se maak jy wil hê. Tweedens moet jy kyk of mense kennis kry van struktuur en goeders, want ek weet nie of julle gesien het in die nuus onlangs hoor mense baie van panele wat aan die brand slaan of dakke wat in mekaar inval, want ons dakke daai tyd was nie gebou of gedesign om daai tipe gewig te dra nie. So jy sal moet eers 'n strukturele ingenieur of iets moet uitkry of 'n kenner kry wat van dakke ken, dat hy julle dakstrukture kom kyk. Wat se rigting gaan die panele sit, want die panele moet altyd noordwys. Hoe sterk is die dak, waar jy die panele wil sit en hoeveel gaan jy op die dak sit?
Sodra jy dit weet, dan moet jy oorskakel na wat se tipe panele wil jy nou kyk, die grootte, en die gewig van die paneel. Sodra mens al daai goedjies het, kry mens dan 'n installer uit wat sal uitkom en vir jou 'n prys kom gee op die installasie, gaan kyk waar gaan jou inverters en batterykrag sit, waar gaan jy die stelsel opkoppel, waar gaan die panele sit, die bedrading en al sulke geite. Sodra mens al daai inligting en goedjies het, moet jou installer dan uitkom en hulle noem dit 'n logger op jou stelsel sit om te kyk wat se tipe krag trek jy, want baie van jou installers sal uitkom en vir jou sê, hoorie meneer, jy het 'n 16 kW stelsel nodig en jy het R1000 vra vir die stelsel, waar jy dalk net 'n 3 kW nodig het of 'n 5 kW, want elke gesin verskil maar. Jy weet, party huisgesinne is mense van 2, party is mense van 4, ander is mense van 8, daar's 2 eiendomme op die perseel. So dit hang alles af hoeveel mense bly op die erf en wat jy wil doen met die stelsel. Dan wat jy ook dan kry is, jy kry 3 tipe sisteme wat mens kan installeer. Jy kry 'n grid-tied stelsel, jy kry 'n on-grid stelsel en 'n off-grid stelsel. Jou grid-tied stelsels is meer vir jou kommersiële properties waar hulle geld wil spaar en hulle kragrekeninge wil afbring van Eskom af, want hulle tariewe werk op verskillende maniere. Hulle word of op piek gebil of op demand. So hulle se doen meer en dit is baie groot balans, enigiets van 300 kW tot en met 7 megawatts. So om daai stelsels op 'n batterysisteem te sit, 'n hybrid stelsel te sit, is nie feasible nie. So die ouens gaan meer vir hulle grid-tied stelsels om dit feasible te maak vir die eienaar van die gebou en vir die mense wat die shoppings, wat die klein winkeltjies hier in die binnekant. Op hierdie tipe vlak wat ons gaan bespreek is meer op huise. Daar kyk mens meer na jou on-grid en off-grid systems. Off-grid systems nog nie baie te doen gehad met dit nie, want dit is baie duur. Nie almal kan dit bekostig nie. So jou effektiewe manier of effektiewe installasie wat meeste mense doen, is 'n on-grid system. Nou wat 'n on-grid system beteken is dis basies hybrid. Jy hardloop van Eskom af, van sonpaneelkrag af, van battery af en as jy moet, het jy 'n generator ook. Ek sal nou verduidelik waar kom die generator vandaan. So wat gebeur is met 'n on-grid system? Daar's 'n prentjie hier om vinnig te wys. Die son skyn lig op die panele, daar's 7 strale van 'n son af wat UV strale op die panele skyn en al 7 strale charge daai paneel se elektrons wat in die inverter instoot. Nou die inverter is so 'n klein boksietjie wat nou al die sonkrag beheer en die batterykrag en al die goed, hy skakel self van sonkrag na batterykrag na Eskom krag toe. So wat die stelsel doen is hy laai gaan van die son af skyn in die panele in, van die panele af inverter toe. Die inverter laai dan die battery, sy eerste sy first demand wat hy moet voorsorg om die battery vol te laai. Sodra die battery vol is, stoot hy krag uit na die huis toe, na jou loads toe op die huis. Die Eskom lyn is nou daarso basies vir bewolkte dae. As jou stelsel nie groot genoeg is nie, dan sal hy byvoorbeeld die battery vol laai. Jou voltage wat die panele uitstoot is te laag, dan kom Eskom by en hy help bietjie uit om krag te supply na jou huis toe en na jou loads toe van die huis. Maar as jou sonkrag effektief as die battery is vol gelaai, dan hardloop jy voluit op sonkrag. En dan in die aande wat gebeur is dan as Eskom beskikbaar is, dan hardloop jy van Eskom krag af in die aand en sodra load shedding inskop, hardloop jy van die battery af. Nou dit hang af hoe jy die inverter stel. Daar's sekere settings, soos ek sê, sekere ouens het sekere vereistes en doelwitte wat hulle wil bereik met die stelsel. So nou dat julle weet hoe werk die stelsel min of meer, met die installasie van so 'n stelsel, moet mens ook besef, jy moet jou lewenstyl bietjie verander. Mense is gewoond, kook gou 'n ketel, hardloop die mikrogolf, terwyl die mikrogolf hardloop, kom ons was genoeg 'n bietjie wasgoed, al sulke dinge. As mense inverters en goed insit, moet jy jou hele manier van dink en
lewe verander, want jy moet nou, hoe kan ek sê, go green gaan. So jy moet jou loads hang af van die stelsel, moet jy nou mooi uiteensit. As jy nou jou ketel gaan kook, kan jy nou nie jou mikrogolf terselfdertyd hardloop nie. Nie dat jy regtig 'n mikrogolf goed moet opsit nie, want inverter hou nie regtig van elemente nie. So baie ouens sal vir jou sê hulle al daar stowe, tuimeldroërs en oondan goeders, daar haal hulle heeltemal af, want anders dan gaan jou battery nie hou nie, jou stelsel gaan ook nie hou nie. As jy nou jou wasmasjien en daai tipe van dinge opsit, doen maar jy daai tipe van dingetjies deur die dag wat jy meer van die sonkrag gebruik en nie van jou battery af, want jy drein jou battery en jy verkort jou duurtyd op 'n battery. So ja, dis dit daarso en dan wanneer hulle nou kyk na sisteme wat jy installeer, daar is in my ervaring vir huise is daar die bekostigbare sisteme is so byvoorbeeld soos jou Sunsinks, Lux Powers, jou Growwatt, daai is tamelike goeie inverters in die mark wat jy kan installeer op huise. As jy bietjie dierder wil gaan, dan gaan kyk jy na jou Fronius, Sungrows, nie Sungrows nie. Ja, is Growwatt, ja, sorry, Sungrows, Kekos, Victrons en daar's nog 'n maak wat hulle gekry, ABB, Fronius. Dis Day is also a good make. Stand to be corrected. Your Sunsinks, Dio, and Allo Grays, my understanding is they come out of the same factory. Just different programming settings on the device. If you go more technical in that device, some of your inverters can supply upstream and downstream. What that means is, like for example, in the Western Cape. In the Western Cape, they've already passed a bill where you can supply the municipality with electricity, and they work on a certain tariff. Here in South Africa and in Gauteng and all those regions, they didn't pass the bill as yet. Okay, so it also depends, like you said, that like the different settings, like the inverters. Different inverters got different settings with different logging devices that makes the system now pretty. What's nice about that as well is you, with those type of systems you just mentioned now, they've got these, what they call loggers, where you can have a look of what your power source is during a day, where your peaks, your peak demand is and your low demand is, and what the system does throughout the day, which you can then use to monitor to see if there's a defect in your system, whether it be maintenance on the panels, where they're dirty, or is it a problem from Eskom's side where you get a lot of spikes through the system. This is why when you like I said in the beginning, you need to focus you're taking the responsibility away from Eskom, putting it on yourself. So you need to make sure before you install your system, you do all your homework with your roof structures, your supply and demand, and get an installer out to install a logger to see what your spike currents is and what your load requirement is to work out the proper system. If an installer tells you need to go for a 5 kilowatt, go a little bit higher to reduce the strain on the machine and on your batteries. A normal household, like I said, normally goes, a family of 4 will normally use about 12 panels, 5 kilowatt inverter. One battery is suitable or fine, but I'll rather go for 2 batteries or go for a bigger type of battery, like a 12.8 or 7.6 kilowatt battery. So because you can, I'll explain now about batteries as well. Because you get different various on different types of batteries. There's a lot of arguments about batteries, which type of battery, what, like lithium or gel batteries and all those kind of things. So I'm sorry, I'm jumping back and forth between the stuff because of the questions that's getting asked. So once you know what your system size is and what your demand is, you then start looking at, like you say, like your dies, what you can afford, because not everyone can afford any type of inverter. Your Victrons is very expensive. They call them the Rolls Royce in solar. Okay, and not anyone can afford a Victron machine. And only certain specific installers can install them. Them and Lux Power. You need to go on a special course. The installer needs to go on a special course. Then he gets accredited to install that specific device.
for that brand. If you go for a Lux Power, you need to make sure your installer is an accredited Lux Power installer, because what happens is, should that unit goes faulty, the supplier will ask you who was the installer of the machine. Even on the logger, the installer needs to put in his, let's call it a barcode, whatever he gets for his certification that he puts into that system. And that stuff gets logged onto that specific brand's platform, where they can then have a look. If you bring in a faulty machine, whether it be overloading or a spike that came through the machine, they can then go backtrack and say, okay, listen here, the customer did use a preferred installer that's on our panel, and the fault on the machine was caused by a spike that came through, or whatever the case might be, or a faulty equipment. If it's a problem that was caused by the client, then they won't obviously pay out. Especially with your insurance as well, they also want to know who the installer was, where's your roof structures certification to say that the structure is suited, and the installer needs to give you a quality check report. What happens in most of these installs that we see the houses burning and stuff, you get, I don't hope there's someone like that in the audience here. I do apologize if I step on toes. Because the market is so hot at the moment, everyone turned to solar. Your guys that did electric fencing, alarm systems, CCTV, all of them goes for a PV green card, and now all of a sudden they've got knowledge about solar and they start installing solar. The problem with that is you still need an electrical certification for that system because it's an electrical installation. So you need to make sure your installer is a certified electrician with his, if you've got a, basically with his license. There's different types of licenses. I'm not going to go into detail about that now, because normally your houses, if you've got a single-phase house, you can use a normal domestic installer. If you've got a three-phase house, you need to go for a industrial and commercial electrician with his license. And then masters more on your commercial properties. But should you want to use a master electrician, you're more than welcome to do it. It just means the guy's got more knowledge and more qualification in his specific field. Ja, daar is 'n plek waar jy kan verifieer om te sien of die ou se papiere hoe kan geldig is. So op die ECA, baie van die ouens word geregistreer by die ECA, Electrical Bargaining Council, or Electrical Council of Association, ja. Skus, ja. Bietjie nervous hierbo. En dan op die National Bargaining Council kan jy ook gaan kyk. Department of Labour, elke gekwalifiseerde persoon met 'n license moet geregistreer word by Department of Labour. Elke 2 jaar moet hy sy lisensie hernie. Daar is baie ouens wat lisensies het, maar hy het hom nog nie gaan hernie nie. So hy gebruik sy ou lisensie om sertifikate uit te reik. Dit gebeur ook. So beste plek is, gaan hoor by die ECO vandag geregistreer is, gaan Department of Labour toe vra vir die ou se registrasienommer, en dan kan jy net gaan verifieer of hy nog geldig is en ja, hy is legit. As dit kom by die installasie, skus. Dis een ding die elektriesien wat gekwalifiseer is. Maar alles is gekwalifiseer. Dat weet dan bekende verskillende inverters. Ja, so dis wat ek wil noem ook. Sodra jy 'n stelsel op 'n pakket afgekom het, kom ons jy het 'n elektriesien gekry, hy het vir jou 'n pakket bymekaar gesit. Ek sê altyd, moenie net een ou se woord glo nie. Gaan kry 3-4 aan ouens se kennis ook van die ding, of gaan doen 'n bietjie navorsing oor die stelsel wat hy vir jou aanbied. Baie van jou suppliers kan jy ook bel en hy kan vir jou meer inligting gee op daai goeders. Dis waar wat jy sê, die ou kan dalk nie 'n kenner wees nie. So vind dalk ook uit, as die ou vir jou sê, hoorie, ek is nou 'n solar installer, ek gaan die pakket vir jou aanbied, hier's my prys. Maak jy seker
vra vir jou 'n bietjie, hoorie, hoe lank doen jy al solar? Hoeveel installasies het jy al gedoen? Hoor by sy ou kliënte, wat se tipe hoe sy diens. Want baie van die ouens kan vir jou nou 'n stelsel insit, maar sy, hoe kan ek sê, sy maintenance op die stelsel of sy customer services is nie so goed nie. Hy het net sy vinnige geld gemaak en hy's weg. Môre het jy 'n probleem, dan moet jy iemand om weer uitkry, om 'n foutjie te kom uitkyk, dan kom hy nie terug nie. Dit gebeur ook. Dit is 'n baie belangrike punt daar. Kry 'n verwysingslys van 'n persoon. As hy nie 'n verwysingslys het vir wie dit te doen, wanneer dit te doen, waar dit te doen, wat is die naam, wat is die van, wat is die telefoonnommer. Want dit is wat jy gebruik om 'n betroubare persoon te kry. Ja. So ook met sy installasies, as daai installasie klaar maak, baie van die ouens kom koop vir jou vinnig, hy gee vir jou die prys, hy gaan koop goeders by die China Mall of waar ook al. Doen 'n installasie, jy weet nie 'n kenner is van die goed, dit is al te pragtig, die panele is op die dak, jou invertertjie werk, alles is mooi. As jy daar ry en jy skakel jou tuimeldroër aan, trip alles uit. Of ewe skielik werk jou panele nie. Elke paneel wat jy installeer, Canadian Solar, Trina, Warrior panels, daar's so baie op die mark. Maar elke tipe paneel het 'n spesiale konnektor wat in mekaar moet inplak. As jy nie die regte konnektors gebruik op jou panele nie, kry jy 'n hot connection. Die pennetjies in die binnekant se lengtes verskil. So wat gebeur is, onthou daai is DC krag. Sodra hy sonlig kry, is daai paneel aan. Daar's nie 'n skakelaartjie waar jy hom kan afsit nie. Hy bly krag uitstoot. So jy moet seker maak die paneel wat die installer insit, met sy konnektortjie wat op sy draad sit wat na jou inverter toe gaan, is compatible met mekaar. Dat hulle ordentlik in mekaar in plak, sodat daar nie 'n hot connection, wat hulle noem 'n hot connection is nie. Wat gebeur is daai puntjies raak mekaar dalk net. Nou met hitte wat gebeur is soos in wetenskap, jy kry expansion en contraction. So wat gebeur is, sodra daai konnektortjie warm maak, dan beweeg hy weg. Nou daai volts wat deur daai paneel gaan in die amps is genoeg dat hy 'n aak maak. Dan spring as ek weet nie of jy al gesien het met hierdie transformers en die paai en goed as jy draai by te ver uit mekaar, sekere distansie mekaar het, dan kry jy soos 'n aak flash waar die krag die hele tyd so spring. En dis wat binne daai konnektor gebeur. Hy short die inverter soek 'n demand, hy trek load van die panele af. So dan aak daai selletjie, daai konnektors aan mekaar. Eventually word hy ding so warm dat hy nie brand slaan. En dis wanneer jy gewoonlik panele kry wat brand of 'n huis wat brand of iets. So dit is ook baie belangrik met daai installasie dat die ouens baie ouens doen dit nie waar hulle hardloop van jou panele af, gaan hulle direk binne in die inverter in. Ek glo natuurlik jy moet soos 'n fuse box hê. Want dis hoekom karre ook maar fuse boxes het. Is van jou panele af gaan hy deur fuses en dan van die fuse af na uitsluiter toe, van uitsluiter af gaan die inverter toe. Dis maar net ekstra beskerming, toepassingsreëls wat jy kan maar gebruik om net seker te maak jou stelsel is beskermd. Wat beheer is op dit ook, dan kry jy wat hulle noem 'n surge arrestor. Baie van die versekerings vereis dit ook dat jy surge arrestor op het. Vir party ons noem dit earthing, ander noem dit bonding. Daar is 'n groot verskil op dit, maar die stelsel moet ge-earth en gebond wees. Vir kortsluitings laat hy eerder 'n fuse blaas en nie die stelsel seermaak of wat ook in die geval mag wees nie. So om gou vinnig te raak aan die batterye byvoorbeeld. Daar's baie debatte oor batterye. Groot bekleer oor goed. As party ouens sê lithium, ander sê gel. Nou, die probleem met 'n gel battery, jy kan hom net drein tot 50%. As jy hom verder as 50% drein, dan buig jy die selle binne hom. Dan gaan daai battery nie hou nie. Sodra die selle gebuig is, dan as jy 'n load shedding het vir 3 ure, waar jy battery gewoonlik vir 3 ure gehou het, gaan jy net 'n uur en 'n half hou. Want jy het jou selle een keer te ver gedrein, kom ons sê krag afgegaan, krag kom dalk nie weer aan nie. Nou drein hy battery verby sy 50%, hy het gehou, hy charge jou vol, maar die selle het klaar seer gekry. En met tyd raak jou lewensduur die battery al korter en korter en korter. Die ou vertel ja nee, jy kan die battery sal jou hou vir 2 jaar, dan hou daai battery jou 6 maande.
Ek het so 'n bloukie afgestap waar ek gelbatterye gebruik het en ja. So dis hoekom ek maar 'n liefhebber is vir lithium batteries. Jy kan hom bietjie verder draai. Jy kan hom draai tot 80%. En hy charge ook baie vinniger. 'n Gel battery soek tussen 5 en 6 uur give or take om vol te charge. 'n Lithium battery charge net soveel vinniger. En jy kan hom verder draai ook. So dis 'n baie beter battery. Hy is bietjie duurder, maar is 'n beter battery om voor te gaan. Gel batteries in my opinie is maar meer vir as jy nou 'n tipe van 'n backup stelsel soek vir 2 komputertjies met 'n paar liggies. Dan doen jy hierdie 12 volt stelsels waar jy net vir 2 of 3 ure wil jy nog steeds op die rekenaartjie werk en goed is. Maar sodra jy kyk om 'n on-grid stelsel te installeer wat baie meer effektief is vir huishoudelike gebruik en goedkoopste is op die oomblik, dan gaan jy vir jou lithium batteries. Hy kan die load beter hanteer, hy hou baie langer en ja, hy is net soveel beter. So dis my ervaring met lithium batteries. Ja, soos net genoem het, soos jou verskillende inverters. Ek weet soos jou Dies, jou Sunsings, Kekko en Victron almal het 'n device wat hulle noem 'n logger. Dis 'n klein boksietjie wat jy nou inplak op jou invertertjie en dan het jy nou so 'n klein boksietjie met 'n antennaatjie. Daai ding word gekonnekteer op jou Wi-Fi by jou huis. Jy stel hom op en al sulke dinge. Dan het jy 'n app op jou foon wat jy kan na kyk en jou krag monitor en jy kan alarm stel wat vir jou kan waarsku. Hoor jy, die ding gaan nou draai tot op 'n sekere vlak, jou stelsel gaan afgaan in die volgende 10 minute, wat ook al die case might be. Wat baie ouens ook doen as jy die fondse het, wat jy dan doen is jy installeer automatic changeover switch met 'n generator. Sodra die battery 'n sekere level gedrein het en die inverter stuur 'n sein uit, skakel die generator outomaties aan en hy laai die stelsel weer vol. As jy nie so 'n stelsel het nie, dan gaan die stelsel afgaan, dan moet jy wag tot dis nou die dag sal die battery vol charge, maar dit gaan gebeur meer in die aand. As die battery draai tot 'n sekere vlak, gaan hy vir jou sê hoor jy is op 'n waarskuwing en dan sal hy weer verby daai limit draai, hang af dat jou setting gestel is. Dan sal hy verdrein verby daai punt en afsit. Op jou inverter het jy parameters, jy het 'n bulk charge en 'n floating charge wat jy moet stel en 'n cut-off limit waar die masjien vir jou dan sê okay, ons sny die batterykrag af, die stelsel is dood, jy is nou weer in load shedding met jou stelsel. So ja, jy kan dit instel op jou inverter dat jy weet hoe lank jou battery kan duur. Maar soos jou installasie, kom as jou installasie klaar gedoen is, gaan jy maar jou stelsel leer, want nie almal gebruik dieselfde hoeveelheid krag nie. Ek weet van mense wat 'n 5 kW stelsel insit met 'n 7.6 kW battery. En hulle trek lag as daar nie sonkrag is nie. Ons het een keer dit getoets. Toe hardloop is 'n ouer paartjie in Afteroord. Hulle het so 14 ure getrek op hy battery. Wat baie goed is, maar hulle load is bitter min. Ook hulle moes hulle lewenstyl aanpas en ja, hulle het dit vir hulle gewerk, maar dit hang af van persoon tot persoon, hoe gebruik jy jou load op jou battery en jou stelsel. Ja. So op daai gedeelte van die battery is waar wat jy sê, daar is ratings op die batterye waar jy nou moet kyk en die tipe maak van die battery. Die ouens sal vir jou sê, luister hierso, ja, ons verkoop aan jou 'n 5 kW battery en dit is die beste op die mark.
Maar soos ekskuus, wat jy noem? Dries sê is elke battery op die kant het 'n datasheet. En op daai datasheet is daar deskripsies van die battery, hoe ver jy battery kan draai en hoe lank jy hom kan draai op daai spesifieke load. Hy gaan ook vir jou sê hoe lank hy battery gaan hou op 'n tydperk, weens jy in daai perke gaan bly op die battery. Jy kry ouens wat sê hy verkoop jou 'n 5 kW battery, hy kan jou 2 jaar hou, maar sy C-rating verskil. Ek sal meer inligting op bladsy vir julle laat sit wat na die tyd beskikbaar sal wees vir meer inligting as julle wil in kontak kom oor dit en dan meer in detail gaan met dit op die batterye, want dit is nogal baie 'n tegniese gedeelte van inligting as jy nie regtig weet waarvan praat mense op C-ratings nie. So ek sal 'n blad maak wat julle bietjie net meer in detail verduidelik wat is C-rating, wat is die, waarna moet jy kyk op die goedjies as jy na batterye kyk, na inverters kyk en na panele kyk. So ja. Generators. Let's say you've got a 5 kilowatt system. What size generator should you have to, let's say, to accommodate? Yeah. So that's a good question. I know like the Lux Power's got an integrated generator switch that's built into the unit. What you then do is you set your inverter to the capacity of your generator. So because your generator megahertz and volts is fluctuating the whole time, you cannot really use any generator for any type of device. So majority of the inverters you can set to a specific machine. A 5 kilowatt, you need a 5 kilowatt generator. Obviously your inverter, 5 kilowatt inverter produces more clean and sufficient power than a 5 kilowatt generator. You'll pick it up, for example, if you hear a noise level like the generator running outside, let's say that's a 5 kilowatt machine. It sounds like the machine is taking a lot of strain, keeping the lights on and the speakers on and everything. But once you look at your inverters, you'll see the machine is saying, listen, I'm only using 10% or 50% of the power because of the technology and the pure sound wave it pushes out. On the frequency is important, yeah. You get people that tells the customer, listen, yeah, put in an 8 kilowatt inverter and it will work on your 5 kilowatt generator. Doesn't happen. That generator will not speak to that machine, yeah. On bigger commercial plants, we install a device that calls a generator interface, where it picks up the frequency of the machine, and because each electrical device has got harmonics and a grid code, if it doesn't pick up that grid, if the grid code fluctuates too much, it cannot speak to one another and it won't synchronize. And it won't switch over to that power source. On the subject of generators, several generators are normally too unstable to synchronize with the inverters. Diesel generators are very stable, they work perfectly. Inverter type generators are quite expensive. But if you want to go petrol, get inverter type generator if you want to go back to inverter. Yeah. You get rectifiers, smaller rectifiers, looks like an amplifier that you can also install in line with that system as well. But like I said, there's like Andri said, you need to look at it, what type of machine you got and what type of system you want. If you want to look at more to the off-grid units, then you start looking at, like he says, diesel generators and those kind of things. And then it becomes more technical in what you want to do with your system. Kan jy dalk so 'n bietjie net ranking sê oor die finansiering opsies? Dat as mense dan kyk na Okay, so there is a bunch of, I know there's I don't know where they stand with it at the moment, but there's a lot of rumors that there's big companies that's looking into doing finances. There's a lot of small companies already advertising on the radios. Ek dink daar was 'n maatskappy nou dag op ontbytsake wat finansiering aanbied vir 'n stelsel. Ek kan nou nie op hulle naam kom nie. Go Solar is een, ja. So hulle gee 'n pakket
En gebaseer op daai pakket, werk hulle vir jou persentasie uit wat jy met elke maand betaal met 'n rentekoers wat jy gaan betaal op daai stelsel wat hulle vir jou aanbied. Dan kan jy deur die banke ook. Banke deesdae doen ook finansiering op die solarstelsels. As ek praat onder korreksie, ek dink Voltex is besig met dit nou. Makro kyk daarna en Bidwest kyk ook daarna om mense te finansier op daai stelsels. Dit kos jou enigiets, hang af 'n stelsel eens van tussen 70.000 tot en met 200.000 vir 'n stelsel rondom daai prysklas daarso wat jy na begroting kyk na. Maar dit hang af ook wat se tipe stelsel jy gaan insit. Wil jy 'n groot stelsel insit wat jy eventually gaan off-grid gaan, of gaan jy 'n klein stelsel insit wat net vir jou ekonomies is, wat byvoorbeeld as die krag afgaan, soos on-grid, as die krag afgaan, het jy ten minste krag, jy kan aangaan met jou daaglikse aktiwiteite en om jou kostes van jou elektriese rekening af te bring. Want ons almal weet die elektrisiteitsrekening styg amper maandeliks, soos dit nou op die oomblik staan. Hoe lang kan die Sorry om lekker hoor nie? Oor die panele. Panele, daar's ook weer 'n debat oor daai goeters. Soos ek sê, as jy nou jou stelsel kyk, kan hy baie lank nou kyk. As jy regte installer die goed insit en hy volg die suppliers se regulasies en goeders om die warranties te hou, want 'n panele te warranty op inverter te warranties. Alles goed reg installeer dit. Kan 'n stelsel jou enigiets van 5 jaar langer hou. Ons verseker stelsel, nie verseker nie, ons gee 'n warranty op 'n stelsel vir 20 jaar. As ons hom installeer. Met al ons quality checks en regulasies en ons approvals van die installasie. Want daar word foto's geneem van die installasie, want 'n paneel het 'n sekere wat hulle noem 'n clamping zone. As jy nie in daai clamping zone van die panele is nie en dit haal byvoorbeeld of met die expansion en contraction kan 'n paneel kraak. En dan as hy gekraak het, wil die ouens nie gewoonlik die paneel vervang nie. Met jou panele ook, as jy wil hê hy moet lang duur ook hou, moet jy kyk na die tipe stelsel. As jy byvoorbeeld 'n 5 kW stelsel insit en die ou sê vir jou, hoor die 6 panele is genoeg vir die stelsel om te laai. Ja, dit is genoeg, maar jou panele gaan baie strain vat om daai inverter te laai. Jy moet altyd kyk dat jou panele en jou inverter se kapasiteit basies align. Jy kan nie verwag dat jy 'n 3 kW sonkrag panele wil gebruik op 'n 8 kW stelsel nie. Want die panele gaan baie hard moet werk. Dan kry jy goed soos wat hulle noem hy kry sulke hotspots, hy kry snail trails op die paneel en sulke merkies op wat wys op die paneel. Dan begin die selletjies, elke blokkie is 'n selletjie, dan begin hy selle seer te kry. En op die boksie van die paneel aan die agterkant het hy klomp amper soos fuses of relays. Daai goedjies maak sodra die selle seer kry, maar begin hulle toe te maak en eventually is die paneel heeltemal effektief. Want jy verloor jou wat hulle noem jou VOC, jou voltage output current op die paneel. En dan sodra daai paneel seer gekry het, dan maak jy die suiker toe en verminder dit jou krag wat jy uit die paneel uitkry of uit die string uitkry. Panele kan jy toets, as jy 'n paneel toets, op jou positiewe en jou negatiewe pool, druk jy 'n multimeter se leads in. Op die agterkant van jou paneel het hy 'n datasheet. Nou die datasheet daarso op, moet jy kyk na jou VOC current. Dis dieselfde current wat jy moet gebruik om jou voltage uit te werk van jou wat jou inverter kan hanteer. En dan vat jy daai volts en jy werk jou amps ook uit, want elke paneel het 'n amplitude lading ook. Nou jy verloor, soos die installasie, dan verloor jy maar 'n bietjie van daai volts aan amps en goeters, maar as jy paneel byvoorbeeld vir jou sê jy moet 49.8 volts kry en jy druk jou leads daarso in, moet die paneel vir jou 49.8 volts gee. Hy gaan jou partykeer
bietjie meer gee of bietjie minder gee, maar hy moet baie naby aan daai parameter wees van wat die data sê. Ja, hy moet op die son wees en skyn. Obviously, as hy nie sonlig op het nie, gaan hy nie effektief wees nie. So dit hang af van die strale wat ook op die paneel skyn, is op 'n bewolk. As die son baie warm skyn op die paneel en hy gee nie vir uit nie, ja, hy gaan vir jou minder uitgee as jy in 'n bewolkte dag gaan die paneel vir jou 'n minder voltage gee op die paneel. Dis hoekom jy ook altyd 'n bietjie meer insit vir daai bewolkte dae. Soos in Desember byvoorbeeld het ons nou dink 2 weke gehad wat die son nie lekker geskyn het nie. So die strale kom nog deur, maar nie genoeg dat hy effektief werk nie. So wat die ouens dan doen is, hulle installeer 'n bietjie meer panele, dat jy jou voltage meerderheid van die inverters hardloop op 'n gewone voltage van so 240 volts tot en met 500 volts. So as jy 'n bietjie meer kan uitkry wanneer die sonlig skyn, dan weet jy, kom ons sê jy kry 330 volts uit op jou rypanele wat kom ons sê 'n string van 8 is. Weet jy dan as sodra dit bewolkte daar is, gaan jy dalk so 250 volts kry, wat beteken jou panele hoef nie so hard te werk om my krag te genereer wat jy nodig het vir die stelsel nie, om te funksioneer nie. As jy besluit op die kapasiteit van jou stelsel, jy het 'n sekere hoeveelheid krag wat jy moet trek. Krag trek jy op die hoogte van die krag van waar jy op die lengte van die tyd wat jy krag trek. Wanneer jy nou watte addisionele premium moet jy insit om te sorg dat jy op die kapasiteit het wat jy is. So as jy ouens daai stelsel sit 'n logger, dan werk hulle uit van, kom ons sê oor 2 dae, werk hulle gewoonlik op jou peak demand uit. As jy byvoorbeeld, kom ons op jou peak demand 2 kilowatt gebruik, dan vat hulle daai en hulle vat jou rekening, kyk wat gebruik jy oor 'n maand, en het hulle sommetjie wat hulle uitwerk en sien hulle, okay, hierdie kliënt gebruik soveel krag in 'n dag, in 'n week, in 'n maand, dan werk hulle stelsel uit. Dit is jou keuse om dan te sê, hoor jy sê, okay, great, dis wat ek gebruik, jy stel voor 'n 9 kilowatt stelsel, wat gaan dit my kos om 'n bietjie groter te gaan? Dan gaan jy vir jou prys gee, dan is dit jou besluit, wil jy daai kapasiteit, daai geld uithaal, en bietjie groter gaan, dan weet jy, jou stelsel gaan net soveel langer hou, en jy sit minder strain op jou batterye, minder strain op jou inverter. Vir daai dae wat jy per ongeluk vergeet van hardloop die wasmasjien en die ketel saam. Want dit gebeur, veral in die eerste 2 weke. Baie installers kry daai oproep sommer na eerste 2 weke, hoor jy het nou 'n stelsel gesit, die stelsel het getrip of die werk nie. Dis omrede die kliënt het vergeet, hy kan nie al sy apparate wat hy gewoonlik in die verlede gehardloop het, kan hy nou nie meer hardloop nie, want jy moet go green gaan, jy moet nou mooi besluit wat gebruik jy watter tyd. En sodra jy 'n roetine is, dit is ons skrikwekkend hoe baie krag mors ons eintlik. So ja, vir al jou selfoon chargertjies, mense dink hy goed trek nie baie krag nie. Hulle trek so op 'n inverter wat ek al gekyk het, so 5 tussen 2.5 en hang wat se chargertjies is, en tussen 2.5 en 5% van jou krag hierdie dag, wat baie is. Kijk, wat zou ook niet een maatregel Jong, ek sal sê minimum, baie ouens werk op 30%. 30% is veilig. Dis baie skaars so oor gaan skryf is. Oh. Ja. Okay, so as jy nie die grootste stelsel, die panele en alles te kere gaan wil dadelik wil insit nie. Waarmee jy eintlik kan begin? Jy begin met jou invertergie en jy begin met jou battery. Maar sodra jy 'n inverter en batterystelsel wil koop, vind ek uit, kan mens later van tyd die stelsel groei.
waar jy kan sê, okay, die inverter en die battery, argument sake, kos my R40.000. Okay? Dit is bekostigbaar vir daai spesifieke persoon. Hy sê, okay, right, ek gaan daar begin, en ten minste gaan ek nie die savings wys op my kragrekening, maar as daar load shedding is ek beskermd, ek gaan krag hê vir daai 2, 3, 4 ure. Soos tyd aangaan en jy het weer fondse, kan mens dan begin panele insit. Daarna kan jy nog 'n inverter insit, nog 'n battery. Meerderheid van jou sisteme kan jy maksimum 6 inverters en 6 batterye insit. Maar dis astronomiese groot sisteme daai. Baie sommige van die huise wat ek van weet, grootste wat ek het by huis is 'n 16 kW met 4 batterye. So hulle die ouens het 2 8 kW inverters gesit en 10 kW batterye. So die ou het 'n 40 kW kapasiteit op batterykrag en 16 kW kapasiteit op die inverters en dan op elke inverter het hy 8 kW se sonpanele sit. So 'n 8 kW inverter vat so 18 panele en jy deel hom op in banke van 6. Dat jy 'n konstante voltage het van so 270, 265 volts het en dan stoot jy jou amperage op 32 amps plus per inverter nou. Want dis wat jy eintlik soek. Baie ouens jaag die volts. Jy moet eintlik kyk om jou voltage so smaak soos Eskom enigiets bo 240 volts hou en dan jou amperage opjaag, laat jy dis eintlik wat jy soek. Jy soek die amps uit daai masjien uit. En dat jy jou lading het. Dan laai jou battery baie vinniger ook en jou stelsel is baie meer effektief op die einde van die dag. So wat jy dan doen is, as hulle die logger insit en hulle trek nou die data van jou huis, okay? Dan gaan hulle begin kyk en sê ek, meneer, dis wat jy kan trek in die 2 dae wat ons die logger ingehaat het. Dan gaan hulle jou vra, wat se grootte geyser het jy? Het jy 3 kW geyser, het jy 2 kW geyser? Dan trek hulle daai bedrag af. Elke appliance het 'n datasheet wat sê hoeveel krag trek hy. 'n yskas trek 900 watts. Jou stoof trek, hierdie induction stoof, hulle trek 8.6 kilowatts. 'n stoof trek 'n 2 kW element in. So hulle tel hulle gee vir jou inligting van die hele huis en dan sê hulle okay, die volgende elemente of die elemente op jou huis trek soveel krag. So as jy daai uitskakel, het jy die tipe kilowatts wat jy na kyk en dan bou hulle van daar af 'n stelsel vir jou op. Jou bord word dan gedeel in essentials en non-essentials in jou distribusiebord. Waar hulle dan jou volgens regulasies, leakages, labeltjies doen en al sulke dinge wat jy weet, okay, as Eskom af is, gaan my stoof en my geyser af wees, maar as Eskom aan is, dan is die hele bord byvoorbeeld aan, maar as ek moet sê as hy af is, dan gaan jy byvoorbeeld krag aan een kant van die bord toe en die ander kant gaan af wees vir daai tydperk. Ja, op off-grid stelsel het jy nou daai probleem wat jy split nie, want dan hardloop jy nou, soos hulle sê, diesel generators af en die sonkrag af en batterye af maar dit is meer vir die manne op die plase en goeters. In standhouding op die panele kyk jy na panele gewys in die dit hang ook maar van persoon, daar's baie debat op dit. Party maatskappye glo, die panele deur die somer was hulle byvoorbeeld in 'n maand was hulle dalk net 1 keer. In die winter was hulle 3 keer. As jy 'n paneel was, moet glad geen seep naby hom bring nie. Hy het 'n beskermingslaagie bo op die glas. Sodra hy 'n beskermingslaagie afval, verswak hy die glas en dan gaan hy eventually skade opdoen. Hulle reken daai paneel is ek weet nie as 'n glas dit was nie, maar hy kan 'n size van 'n golfbal se hal korrels kan hy vat wat op hom slaan op 'n regte angle. As hy heeltemal plat lê, dan sê mos nou obvious bietjie swakker, maar op 'n sekere helling, ek dink die minimum helling van 'n paneel is 5 grade.
As hy minder as 5 grade is jou kans as hy harde skoot vat van bo af, metale goeters kan hy seer kry of 'n klipjie of 'n ding. Jy kan so een keer 'n jaar iemand inkry wat net vir jou kom kyk of al die koneksies vas is aan die bord nog. Kyk wat is jou battery se kapasiteit nog, sy lading of hy reg gelaai is met sy equalizer en goed, en elke item het 'n, soos ek sê, die installers kry 'n serial nommer wat sê hy is 'n accredited installer vir daai spesifieke masjien. Hy plak dan sy kabeltjies in op die masjien op sy rekenaar en dan kyk hy na die program en sê vir jou, okay, die masjien hardloop mooi, die batterye lyk alright, met 'n visual inspection lyk of alles nog reg is en in plek is, en dan gewoonlik blaas hulle maar 'n bietjie die stoffies uit, want hy bou maar stof op so deur die jare en goeters, maar ja, as jy moet maar net 'n oogie hou, jy gaan dadelik sien op jou apps en op jou gebruik van jou kragrekening, iets is nie lekker nie, die masjien is ewe skielik, die fanspoed hardloop anderste, so die masjien raak dalk warm, of jy hoor, of jy sien, dis dalk 'n fantjie wat opgepak is. Jy sal dadelik die verskil hoor op die klank van die masjien hoe hy hardloop, want hy het 2 fantjies wat hom koud hou. So as hy baie krag gebruik en die masjien word warm, dan ramp die fans op. As jy nie baie krag het, hardloop hy bietjie sagter. Jy sal ook sien jou yields op jou apps, gaan jy sien dat jy het laas maand of laas jaar het jy op die spesifieke maand het jy 4 kilowatts uit die stelsel gekry, nou die kilowatts ewe skielik gesak na 3 kilowatts toe. Dan kan jy mens begin kyk, is dit sagte waarde wat geupdate moet word, want die masjiene word geupdate deur daai loggers van die suppliers af, of dit is 'n paneel wat besig is om te groet, of is 'n koneksie wat 'n probleem is, dan kry jy maar 'n kenner uit, laat hy kom kyk en sê, hoor hierso, ek dink hier's fout, ek wil net vinnig kom loer, inspeksie doen, om te kyk of daar iewers 'n probleem is. So maintenance gewys, kan jy kyk, as jy kenner wil elke keer uitkry, kan mens sê so elke 6 maande as jy wil, 6 maande tot 'n jaar, maar dit hang ook maar van persoon af persoon af, en wat die installer jou bied. Party installers bied vir jou 'n service pakket aan. Inligtingstelsels binne mense se woonareas installeer. En dit is 'n taboe. Soos in die kaste, baie van die ouens sê, kom ons sit die ding vir jou binne in 'n kas binne in jou kombuis. Ja, so as mens 'n stelsel insit, moet jy kyk die area waar jy dit installeer. Wat se brandgevare is om daai batterye en om die omgewing waar jy installeer. Baie ouens sit binne hulle motorhuise, weg van gasbottels en gordyne goeders, maak maar seker daar word nie kannetjie petrol naby hom gestoor nie, en maak ook seker as jy 'n battery installeer dat jy die regte tipe fuse isolators insit. Baie van die ouens verkoop 'n battery aan jou, 'n 5 kW battery, en hy sit vir jou 200 amp fuse in op daai battery, maar daai battery se maximum discharge current is 120 amps. So wat gaan gebeur as hy drade gaan begin warm word, kom ons sê 'n inverter is foutief en die lading wat hy deur die stelsel stoot is nie wat dit moet wees nie, dan word hy drade baie warm. Sodra hy drade warm word die battery warm, en dan kry mense 'n probleem. Daar moet ook goeie sirkulasie wees om 'n battery. Hy kan nie toegeboks word waar hy wat hulle noem heat build-up kry nie. Want sodra hy warm word, dis wanneer jy begin probleme op daai goeder. So maak maar altyd seker die area waar jou installasie plaasvind is 'n oop area waar daar goeie lugvloei of lugversorging is om die stelsel koud te hou ook. Hou maar weg van stof af, moenie boks om die goed pak nie, maak seker jy die regte goed in plek om my ding veilig te hou. As jy wil, baie van die ouens, dit is maar duur, jy kan either 'n brandblusser daar naby hou, as daar probleme is dat jy hom kan blus, of jy kry dampers wat hulle installeer,
as daar 'n reuk van rook of iets is, dan druk hy 'n gaatjie in die bottel en hy blus die vuur by die inverter, maar dit is bitter min mense wat dat doen. Dit is duur. Presies, maar net om weer terug na die finansieringskostes, want daar's koopsisteme hier, sisteme, Ja. en dan ouens wat sisteme bring, en dan net aan jou die krag koop. Wat is die So die ouens werk, so as jy kyk na jou koopsisteem, ek vind die koopsisteem is duur, maar langtydtermyn werk dit jou goedkoper uit vir huishoudelike gebiede. Sodra jy kyk na 'n groter sisteem vir 'n winkelsentrum wat ook al, dan kyk jy na 'n huuropsie of 'n kragkoopopsie. Jy kan kyk vir skole en kerke en goeders, kan jy kyk na 'n kragkoopopsie. Wat dan gebeur is, die maatskappy huur die dagspasie by jou en hulle verkoop die krag aan 'n sekere tarief aan jou vir 'n beter rate as wat Eskom het. So ja, hulle maak gelde uit, maar jy skor ook op die einde van die dag. Die huuropsie dan is jy hulle finansier kom ons noem die plant. Jy sê jy wil 'n 150 kW plant op die kerk opsit byvoorbeeld. Dan finansier hulle die plant vir jou en jy betaal hulle maandeliks af. Dis die huuropsie wat jy teen 'n sekere tarief en goeders. En dan die kragkoop werk hulle as 'n power purchase agreement, 'n PPA. Wat hulle dan doen is, hulle hierdie spasie by jou, werk 'n tarief uit, kry goedkeuring by die regte boards en goeders, en sodra dit deurgesit word, dan en jy teken op die papier dat jy die tarief aanvaar, dan installeer die plant, hulle maintain die plant vir 'n sekere tydperk, en daarna gee hulle opsie om die plant oor te koop, of hulle verkoop dit aan 'n ander investor. Gewoonlik baie van daai plans so is groot maatskappye wat investment soek, soos pensionarisfondse en ons wat op JSE hoe kan ek sê trade, want hulle kry goeie turnover investment op daai plans. Kragkoopopsie op die oomblik is baie gewild. Veral in jou, nie sommer op huise nie, meer op jou kommersiële gebiede en industriële gebiede, want die turnover investment vir daai ou is soveel beter. Hy kan byvoorbeeld as jy kyk na 'n winkelsentrum of soos 'n hospitaal, hulle kan hulle tariewe van die hospitaal goedkoop hou of van 'n perseel goedkoper hou, dat die mense nie kan sê ek kan nie meer bekostig nie. En dan hoe kan ek bewoord? So kom ek sê eerder so. So as jy 'n koopopsie doen, verkoop daai krag aan jou byvoorbeeld, kom ons sê Eskom vra jou R10 per kilowatt. Gaan daai jou vra R9 per kilowatt. Hy maak nog steeds sy winste. Hy bring jou kragrekeninge af en as gevolg van dit hoef jy nie jou huur op te stoot vir die mense wat by jou huur nie, wat beteken jy gaan nog voete hê wat na jou hospitaal toe kan kom of na jou winkelsentrum toe. Maar dit hang ook af by wie koop jy. Daar is verskillende pryse, soos jy verskillende maatskappye gee verskillende pryse. Die mark is baie kompeterend op die oomblik. So die pryse is daar. Dit is 'n goeie opsie as jy wil die kragkoop opsie wil gaan. Maak maar net seker die ouens volg die regte prosedure reg deur tot op die einde toe. Baie van daai sisteme wat soos veral in die kommersiële gebiede, moet jy goedkeuring kry by jou munisipaliteit of so iets. Want jy is besig, want jy kan ek sê jy's 'n investor basis, nou jy vat geld by 'n persoon vir krag wat jy verkoop. Jy's 'n supplier van krag. So jy moet seker maak hy's geregistreer om krag te kan verkoop aan jou. Yes, you can. A hybrid system can either work with the battery, that's why it's called a hybrid system. It's with the battery for a backup system, or you can run it as a grid-tied system, where you just reduce your cost of your electricity bill during the day. So let's say the sun is now at peak, it's pushing out megawatts. Mm-hmm. And you actually decide, I'm going to do intentional load shedding. Mm-hmm. I'm going to switch off Eskom so that I don't consume, any of their power.
So with the problem with a grid-tied system is once it loses grid, the system turns off. This is why you got the battery installed for that grid code it must read. Without the battery, you do potential load shedding, the system will switch off. It needs a grid code to read. So yeah, this is why your shopping center stuff goes for the grid-tied systems where they just reduce the cost on the electricity bill and have a bit of a cash saving. Majority like the Quena Mall, for example, there we've installed batteries, but that's just only to ensure the mall doesn't reach, the reason we install batteries there is because of the demand in the area. They cannot supply the shopping center with enough electricity. So what they then do is they install batteries to meet that demand that the mall requires. So ja. So by is dit 'n grys area nog. Hulle weet nog self nie wat hulle wil doen nie. Daar's nog nie regtig groot my goed wat ek rondlees op NERSA se websites en daai goeters. Is daar nog nie vereiste dat jy 'n huisinstallasie moet registreer nie. Jy kan eers as ek reg kan onthou as enige iets bo 10 megawatts moet geregistreer word en die prosedure volg. Enigiets onder dit sal nog nie regtig worry, maar ek glo hulle gaan eventually ons begin green tax en daai tipe van dinge vra. Sodra dit nou meer as hulle meer 'n riglyn het en hoe gaan hulle die goeders kontroleer. Op die oomblik is dit as daar nie 'n hoe kan ek sê ordentlik gekontroleerde proses wat gevolg word nie, want jy kan nie goeders enige plek koop op die oomblik, by 'n China Mall, by 'n die, by 'n daai. So dis maar altyd goed dat jy die regte maak ons seker is die regte batterye en regte stelsel en so wanneer daai proses in plek val, dat jy die regte prosedure met die regte installers gebruik het om hy goeders deur te trek. Sodra dit gaan gebeur. So op huise is nog nie so groot ding nie. Ek weet in die Weskaap registreer die sisteme want jy stoot krag terug in die grid in. So ja, hier by ons is dit nog baie grey area. Moet jy dit registreer, moet jy dit nie registreer nie. En gaan hulle jou toestemming gee om dit te installeer ook. Dit hang van supplier tot supplier af wat waarborg is 'n stelsel. Kom ons sê vat byvoorbeeld Victron. Victron voel dalk so sterk oor hulle stelsel dat hulle sê oor ek en my stelsel vir 10 jaar 'n warranty opgee. Dan sal hulle vir jou 10 jaar warranty gee. As Canadian sterk voel oor hulle se panele wat hulle design, gaan hulle sê ek gee vir jou as jy hom reg installeer met die regte prosedure gee ek vir jou 5 jaar warranty of 'n 10 jaar. Die stelsel kan jy baie langer hou. Soos ek sê, as jy jou stelsel na jou stelsel kyk en oppas en om reg installeer met die regte connectors, maak seker daar's niks probleempies nie, jy maintain hom gereeld, dan kan hy jou baie lank hou. As jy soos ek sê jou kapasiteit wat jy ook na kyk, gaan maar altyd maar 'n bietjie groter, laat die masjien baie hard werk en dan weet jy kan net soveel langer hou. As jy weet 'n 5 kW battery op 'n 6 ure siklus se kragonderbreking gaan jy om 80% drein. Dan stel ek voor kyk eerder dan vir 'n bietjie groter stelsel dat jy so ver as moontlik van daai 80% af wegbly. So dit is alles maar daar van af gekoppel. Duidelik.
So met die fisiek. So dit, ek kan nie regtig in die versekeringsaspek praat en ek's nie 'n makelaar nie, maar dit hang maar seker ook af van wat se by wat maatskappy as jy verseker en wat sal as hulle pakket as jy so tipe stelsel verseker in hulle klousule wat hulle vir jou gaan voorgee as jy so 'n stelsel gaan verseker, gaan hulle sê okay meneer, ons verseker die volgende jou inverter en battery, maar nie die panele nie, of die panele en nie die batterye nie, of die hele stelsel. Dit sal jy maar by jou versekering maar moet uitvind, vra vir hulle vir daai dokumentasie, deur dit werk en van daar af vat met hulle. Dis maar moeilik om op daai een te antwoord, want ek van die ouens verseker alles. Soos jy sê, as jy 'n search register het, jy het 'n sertifikaat vir die installasie, die regte mense het die werk volgens standaard gedoen, dan betaal hulle uit. Anders sal vir jou sê jy het nie maintenance op die stelsel gedoen nie. Sorry as al betaal jy uit nie, soos wat ek dink is Dries gesê het. Dis soos 'n televisie of 'n yskas, as hulle gaan iemand 'n kenner uitstuur en volgens daai kenner se verslag gaan hulle sê gaan hulle die sekere gedeelte van die installasie uitbetaal of nie. Maar die meeste versekering dek jou teen dele, houtskade, die tipiese goede soos op jou huis. Warmte, dekking. Goed, ons gaan nou nog verder kuier. Ek wil net, ons het vir mekaar gesê, ons sal 'n uur wees, so laat ek net ten minste dit formeel eindig, en dan kan julle hom nou nog hope peper oor jou eie spesifieke vrae en situasies. Sarah, baie dankie. Dankie dat jy ten minste net 'n gesig het en kom hoor, dat mens weet, daar is nie 'n koste-implikasie agter die raad wat jy vra of die goed wat daar is nie. So ons waardeer dit baie. Vir ons aanlyn ouens ook. Ons sal al Sarel se detail hê as jy nou verder dit wil sien, en ons sal in die description die goed wat hy na verwys het links in hê, sodat jy kan gaan kyk in die verskillende batterye se verwysings en so. So baie dankie, julle is welkom om nou nog verder die man se wysheid te tap, maar die van julle wat moet gaan, wat ons gesê het, ons sal half klaar wees, baie dankie. Anders is julle nog welkom om verder te kuier, maar ek hoop julle het 'n goeie aand, baie dankie vir jou, ons kan vir jou lekker aan.